Janeway, because genes matter. Ek het die voorreg om vandag bietjie meer uit te vind oor Janeway en wat hulle alles aanbied. By my in die ateljee is Dr. Christa North. Baie welkom by die groot ontbyt. Dankie. Ons begin by die begin, dalk net vir iemand wat nie weet wie en wat Janeway is nie. Net in kort, wat bied julle aan? Ja, Janeway bied 'n reeks genetiese toetse aan wat vir mense basies sê waarvoor hulle dalk risiko het vir byvoorbeeld vir sekere siektes, maar wat hulle daaromtrent kan doen in terme van hulle lewenstyl, hulle dieet, jy weet, ensovoort. So. Ja. Ek het dan ook onlangs gesien op julle webtuiste dat Janeway dan natuurlik ook 'n reeks aanvullings beskikbaar het. Vertel ons dalk so 'n bietjie vir ons kykers wat julle in die verband aanbied. Ja, weet jy, dis verskriklike oulike supplemente. Ons het dit spesifiek geformuleer rondom die gene. Met ander woorde, as 'n baie keer se geen byvoorbeeld nie werk nie, dan moet mense dit probeer oorkom en baie van dit is afhanklik van die trente, jy weet, in sekere supplemente. So jou gene is veronderstel byvoorbeeld om baie van die nutriënte te aktiveer, nee, en as jy nie die regte nutriënt het in 'n klaaktiewe formaat nie, dan kan dit 'n probleem wees, nee. So ons het goed, ons kyk na magnesium, nee, na antioksidante. Daar's byvoorbeeld 'n supplement wat genoem word DIM, wat basies 'n broccoli ekstrakt is wat byvoorbeeld nou help, jy weet, met jou hormone, jy weet, om dit bietjie onder onder beheer te kry en ons het ook 'n kollageen. Jy noem nou so van die kollageen spesifiek dan ook iets wat definitief groot opspraak veroorsaak, sê 'n kollageen aanvullings. Waarom is dit so belangrik? Weet jy, ek dink ons almal weet nou kollageen help nou bietjie met die plooie, jy weet, in die teenveroudering. Ja. Maar ek dink wat baie mense nie weet nie, nê, is kollageen is natuurlik ook baie belangrik byvoorbeeld vir bloedvate, jy weet, vir jou are, nê. Ja. So jou are se wande moet baie fleksibel wees, nê, en kollageen is baie belangrik daarvoor. En as jy sekere gene het, jy weet, wat nie kollageen maak en produseer en kan gebruik nie, dan kan dit tot 'n invloed hê, jy weet, daarop, ook jou ligamente natuurlik, weet dit wat jou spiere en jou bene aan mekaar vashou is afhanklik van kollageen, nê. En miskien weet mense ook nie dat kollageen weet baie belangrik eintlik is vir jou versadigings. Dit is baie hoog in proteïene en dit kan help om jou 'n bietjie langer versadig te hou. Sjoe. As dit kom by Janeway se kollageenprodukte, wat sê jy sê maak dit so uniek? Goed, so ons het baie navorsing gedoen, jy weet, om seker te maak ons bring 'n kollageen in wat aktief is. Met ander woorde is dit baie baie goed, jy weet, geabsorbeer, nê. En dan dit 17 aminosure in, nê. So dis basies ook soos 'n proteïen aanvulling sonder om nou al die kilojoules, jy weet, te hê, nê. En natuurlik is nou baie lekker geure, so dis lekker om te drink en is baie bekostigbaar. So gepraat van bekostigbaar, want ek dink dis gewoonlik waar almal nou luister. Ja. Maar as ek dalk van die Janeway kollageenprodukte sou wil aanskaf, hoe gaan 'n mens te werk? Ek dink die beste gaan wees om na ons webwerf toe te gaan, jy weet, www.janeway.co.za of ons te e-pos by info@janeway.co.za. Daar's hy. Ek moet sê, soos jy sê, as dit kom by kollageen, dink mense altyd net aan die plooie, maar oor die algemeen is daar soveel meer dinge wat mense in ag moet neem en hoekom kollageen dan nou ook belangrik is. So dankie vir tyd en dankie dat jy ons kom inlig hier daaroor dat 'n mens weet dis eintlik meer as net vir die plooie. So baie dankie. Okay, dankie. So daar het jy dit so gesels Dr. Christa North en sy is opleidingsbestuurder. As jy dan nou natuurlik van hierdie produkte wil aanskaf, soos wat sy ook dan nou genoem het, heel eenvoudig is om na hulle webtuiste toe te gaan en dit is dan natuurlik www.janeway.co.za. Ek herhaal dalk net vinnig weer, dit is www.janeway.co.za. Janeway, because genes matter.